Die egpaar, wie se name bekend is aan Eunice, is in Boksburg in hegtenis geneem op klagtes van sameswering tot moord. Die voormalige privaat speerder, Ali Alberts, sê die vroue het hom vroeër die week genader en geld betaal om een van hulle ex-mans erg aan te rand en sy ma te vermoor. Albert sê hy het later gesê hy moet eerder op die man konsentreer. R20.000, bedaag as hy vra om die man erg te laat aanrand, en ek het al gevra as die man doodgaan, die vrou het my gesê in Engels gesê, that's his problem. Die twee vroue, wat albei in hulle 30's is, is glo op kringtelevisie betrap, waar hulle Alberts betaal en hom ontmoet om die sluipmoord te beplan. Albert sê hy is die afgelope 2 jaar al deur minstens 4 mense genader om 'n sluipmoord uit te voer. Die man wat hy na bewering moes vermoor, het met Eunice gepraat. Hy het gevra om anoniem te bly om sy kinders van 10 en 14 jaar oud te beskerm. I'm in a custody dispute with the moment. So this is what it's all about, is the custody dispute. Do you dispute now? Did you expect anything like this? Never, not in a million years. Nobody really expects such a year. Die twee vroue sal na verwagting maandag in die hof verskyn. Karla Kutsie, Eunice, Boksburg in Gauteng.